Dit lyk beter. Norris wat uithaal. Kieran Reid. Klopien anker hy vir Helmoet, Tristan Helmoet uit vir JB Blunt in ondersteuning. Daar trek JB Blunt. Jacobs wat die keerwerk moet gaan doen. Vorder tot aan daai 22 meter lyn nou van Waterkloof en hier kom 'n strafskop. Hulle moet baie versigtig wees met dissipline, Waterkloof. Number 13 playing the 9. Hy het ook 'n skitterseisoen tot dusver. Dis die einste Blunt wat inneem in die lyn staan. Philip Mans wat homself daar betrokke maak vir Kloofies. Kyk die werk van Rod Botes. Roos. Opgepik deur Norris. Goeie verdediging, Waterkloof. Rotsvas. Maar hulle klop aan die deur doen Norris voor die doellyn. En die eerste drie is gedruk. Dis Robertson wat opstaan met bal in hand. Suiwer, sy eerste poging. Jy praat van Tiri Moketsane wat die versekerbreker van verlede week was. Natuurlik die speler van die wedstryd. Kom ons kyk net weer na daardie drie. Daar is geen te keer daar aan die vinnige blitsvinnige beweging. Robert Hearn met Lawrence. Pieterse opgepik. Got Goeie advantage, number verdediging, 3. voordeel vir 'n kansspel van Stefan Step Botha. 7, 7 step. Nou kom hy uit na agter Tiakos. Hy's 'n biksie. En aangeslaan. Wel onder voordeel gewees. Alles wil verhoed. Sy span loop reeds agter met 7 punte. Ja, gaan nie keer wees aan hierdie dryfmaal beweging nie. Stian Tron. Hy's net kort van die doellyn. Straf 3. Wettig gestuit. Meneer Stian Mark se geduld wat uitgehardloop het, Simon Rieke. Number 4. Skutte. Die 22 meter indrop. Roos. Armand van Eck, eigen teenaan van loods die agste man. Kom oor die voordeellyn. In. Hy was die fop hardloper gewees, Tristan Helmond. Ja, de Waal, hy is met bal besit getrap. Strafskop vir Kloofies. Weer eens die man wat nie weggerol het daar nie. Al 104 wedstryde wat vir jou regstreeks sal gebring word op SuperSport. Advantage number 5. World of jumping Champions. across. So moenie die aksie mis nie. Van die eerste Out, out, out. kragmeting wat reeds gespeel was. As Tian Tron wegbars. Jakker is oor. Twee skoppe vir Brou. Hier is daardie kyk weer. En dan die greep wat verlos word aan die kant van Noordheuwel. Stian Teron. As nog 'n geleentheid. Armand van Eck kan hy hom uitkry. Oktober. Goeie verdediging van Kloofies. Van Eck. Botha. Robertson wat wag. Backwards. Misgevat maar agtertoe Tristan Helmond. Plat getrek. Prins Hagu. Hy's baie gevaarlik as hy so bokspring gee en versnel. Hun. Breek die krag van die 5 slot. Het hom nader dra aan die doellyn. Stefan Botha. Oor vir Noordheuwel. Stefan Botha druk een. Is dit dalk die Toyota oomblik? Tshibi Mokotsane wat hom deur die mikke jag. Hier is die beweging weer. Mooi skoot hier van ons produksiespan. Kamera personeel wat wys hoe Stefan Botha met JB Blunt is die teiken. Armand van Eck is daar in ondersteuning. Nou Trirad omgekeer. Goeie verdediging van Kloofies. Die oorwinning verlede jaar in Krugersdorp. Waterkloof sal graag daai bordjies wil verhang. Hit and chase. Strafskop vir Kloofies. Dan dadelik die voorvoet. Venter. Skutte. Derksen. Niemandsland deurgeskop deur Tristan Helmond. Want hoe wip die bal, Tristan Helmond? Hy die vaart in die voet. Uitstekend deur die buitesenter. Nog 'n 3 vir Norris. En was Stefan Botha se 3 die omdraaipunt, die Toyota moment van hierdie wedstryd? Klein bietjie geluk hier met aangee in Niemandsland. Neem niks weg van hierdie poging van Tristan Helmond. Hy het baie werk oor gehad. Nou, uitstekend. Rugby na te kyk en te luister. SV de Waal steelkant Prins Agu, hy's baie gevaarlik. Met hard werk hy in die kontak. Nero Gerritsen maar daar kompeteer het, kom wel uit. Rico van der Westhuizen. Maar die losbal weer kan vasmaak Robert Hearn. Naweek en naweek uit. Doen Robert Hearn die sagmaakwerk, ongelukkig daar die bal verloor in die kontak. Ja, poging. Hier tentoonstel vir twee uitstekend. Goeie skrim deur Norris. Mokotsane met die regtervoet. Die rigting is paal toe. En die vlaag wat omhoog skiet. 3 punte wat dan bykom vir Norris. Stability. Onder baie druk kan Waterkloof uithaal. Skutte. Benstein. Omgedop in verdediging deur Keren Reed. Ja, is aangeslaan. Tyd is verstreke. Meneer Stean Marks blaas die eindfluitjie. Norris weg van die huis af vir Waterkloof. Hier kom klop op Kloofpark. 24 punte teenoor 12.